Die Here sal nooit iets op jou pad sit wat jy nie kan hanteer nie. En ons vra altyd, hoekom nou? Hoekom ek? Hoekom het dit met my gebeur? En glo my, nie baie van ons het dadelik daai antwoord. Hoekom het dit nou met my gebeur nie? My naam is Jolene Strydom en die wat my nie ken nie, ek doen digital bemarking en deur daai awesome skill kon ek 'n e-boek skryf. Ek kon my trauma en al my ervaring op 'n boek neerskryf en hom digitaal deur die hele wêreld stoot. Sodat as daar iemand is wat kan relate deur die trauma wat ek gegaan het in 2017, na ek amper dood was deur 'n gesinshond. Deur iets wat ek nooit verwag het gaan met my gebeur nie, het my hele lewe verander. En dit is 7 jaar terug. En soos my scars geheal het, het ek geheal. Soos ek die lewe deurgegaan het, het ek net besef nou is die tyd. En ek het nie besef oor die 5 miljoen mense word deur honde aangeval jaarliks nie. Ek het nie geweet daar's iemand dalk wat daar voel soos ek voel, wat nie geweet het wat is die antwoorde nie. En ek deel hierdie boek met al die liefde van my hart af. En ek hoop ek kan een persoon se aandag trek sodat hy kan sien alles het 'n rede in die lewe. Niks gebeur verniet nie. En God sit niks op jou pad wat jy nie kan hanteer nie. Vir die wat die boek wil graag hê, die eerste 50 kopies is gratis. Al die inligting is hier bo in my bio of jy is welkom om uit te reik. Al my inligting is in my bio. Ek vra vir 'n voice note as jy my WhatsApp en ek kry hierdie amazing testimony deur na julle toe. En dit gaan nie net oor trauma nie, dit gaan oor hoe om jou mindset te verander. Hoe om oukei te wees met wat gebeur het. Hoe om dit te hanteer, hoe om wonde skoon te maak. En ja, as jy kan relate en ons kan gesels en ek kan jou help in enige manier om 'n bietjie beter te voel of om te weet jy's 'n survivor, kontak my. Baie baie dankie vir julle tyd en ek hoop julle geniet my boek.